Hallo daar en baie welkom. Het jy al ooit gewonder oor die avontuur wat 'n enkele klein waterdruppel aanpak? Wel, vandag volg ons daai druppel op sy epiese reis. Ons gaan een van die belangrikste stories op ons planeet ontdek, die verhaal van ons water. So is jy reg? Kom ons duik in. Maar voor ons wegspring, hier's 'n vraag om jou bietjie te laat dink. As water nou eers vuil geword het, wat maak dit weer skoon? Dis 'n goeie vraag, né? Hou dit in jou agterkop, want ek beloof jou, die antwoord gaan jou dalk net verras. Goed, ons storie begin by die heel basiese reël van die lewe hier op aarde. Alles, en ek bedoel alles, het water nodig om te lewe. Dis nie iets wat ons kan kies nie. Dis die fundament waarop alles gebou is. Sonder skoon water is daar eenvoudig geen lewe nie. En dis fascinerend hoe almal dit nodig het, nê? Vir ons mense hou dit ons liggame aan die gang en ons gesond. Vir plante is dit die krag agter fotosintese. Dis hoe hulle kos maak. En vir diere, wel, hulle drink dit natuurlik, maar vir baie, soos visse, is water hulle hele wêreld. Dis hulle huis. Nou ja, ons waterdruppel se reis was tot dusver eintlik heel rustig, maar nou neem dinge 'n donker draai. Die druppel kom van aangesig tot aangesig met 'n groot gevaarlike vyand, besoedeling. En die storie verander skielik van een van lewe na een van oorlewing. Kyk 'n bietjie hier. Die verskil is dag en nag. Aan die een kant het ons skoon water, helder, veilig, vol lewe, en aan die ander kant besoedelde water. Dis troebel, gevaarlik en vol ongesonde goed wat alles in en om dit bedreig. Goed, maak seker jy luister mooi, want hierdie definisie is superbelangrik. Wat is besoedeling presies? Dis eintlik heel eenvoudig. Dis wanneer die omgewing, soos ons lug, ons grond of ons water, vuil gemaak word. En deur wat? Deur menslike afval. Die sleutelwoord hier is mense. Ons is die oorsaak. So hierdie besoedeling kom in 3 hoofsoorte. Eerstens is daar die onoplosbare stowwe. Dis nie goed wat jy kan sien, soos olie of plastiek, wat net op die water ronddryf en weier om te meng. Dan kry jy die skelmsoort, die oplosbare stowwe. Hulle lyk of hulle in die water verdwyn, soos seep of kunsmis, maar eintlik is hulle nog daar en vergiftig die water van binne af. En laastens, die onsigbare gevaar, die lewende organismes. Dit is die klein kieme en bakterieë wat ons nie kan sien nie, maar wat ons baie siek kan maak. Goed, kom ons toets gou. As jy olie en water in 'n glas gooi, wat gebeur? Jy's reg, hulle meng glad nie. Die olie dryf sommer bo-op. En dit, presies dit, maak olie die perfekte voorbeeld van 'n onoplosbare besoedelstof. En die effek hiervan, dis werklik hartseer. As 'n seevoël se vere met olie bedek word, plak dit aan mekaar. Hy kan nie meer vlieg of homself warm hou nie. Vir 'n vis kan dit beteken hy verstik. En daai olielaag op die water keer dit suurstof kan deurkom. Dit sny letterlik die lewe in die water af. Maar wag, elke goeie storie het mos 'n held, né? Net toe dit lyk of ons waterdruppel se storie gaan eindig, verskyn daar 'n redder op die toneel. En dis nie sommer enige held nie, dis die natuur se eie ongelooflike ingeboude filterstelsel, die vleiland. So, wat is 'n vleiland nou eintlik? Stel jou 'n plek voor waar die grond amper altyd nat is. Dis modderig, moerasagtig en vol plante soos riete wat daarvan hou om nat voete te hê. Dis 'n vleiland. En hier is 'n oulike feit. Ons het een van die bekendste vleilande in die hele wêreld reg hier in Suid-Afrika. Dis die St. Lucia vleilande in KwaZulu-Natal, deel van die Isimangaliso Vleilandpark. Dis 'n absolute nasionale skat. Onthou daai naam. Reg, so hoekom noem ons hierdie vleilande helder? Wat maak hulle so spesiaal? Wel, dis omdat hulle 'n paar ongelooflike trucs in die mou het. Kom ons noem dit sommer superkragte, wat ons water en ons hele omgewing beskerm. Jep, jy het reg gehoor. Nie net een nie, maar 3 ongelooflike superkragte. En dis hierdie 3 kragte wat ons besoedelde waterdruppel gaan red en seker maak sy reis het 'n gelukkige einde. Kom ons kyk gou hoe hulle dit doen. Hier is hulle, die 3 superkragte. Eerstens, hulle werk soos reuse sponse. Hulle suig al daai reënwater op en laat dit dan stadig weer vry. Tweedens, hulle is vloedvegters. Al daai riete en modder werk soos 'n groot muur wat gevaarlike vloedwater vertraag. En derdens, die belangrikste een vir ons waterdruppel, hulle is meester skoonmakers. Soos die water deur die vleiland syfer, vang die riete en modder al die vuil goed en selfs daai onsigbare kieme vas. Dis letterlik die natuur se eie perfekte watersuiweringsstelsel. So, ons waterdruppel is gered, hy's skoon en veilig en is alles te danke aan die vleiland. Maar hier is die ding,
Selfs superhelde het soms hulp nodig. En hierdie storie is nog nie heeltemal verby nie, want nou skuif die kollig na ons en ons plig om hierdie ongelooflike plekke te beskerm. Ongelukkig is ons helde onder belê. Mense lê vlei lande droog om geboue op te rig, vee oorbewei en vernietig die plante. Ons gooi te veel rommel en besoedeling daarin vir hulle om te hanteer. En indringerplante, soos waterdiewe, suig hulle letterlik droog. Elkeen van hierdie dinge breek ons helde se superkragte af. En dit bring ons waterdroppels se reis tot 'n einde. Maar joue begin nou eers, want hierdie is die belangrikste vraag van die hele storie. Nou dat jy weet wat die geheim is, nou dat jy weet vlei lande is die helde wat ons water skoonmaak, wat gaan jy daaromtrent doen? Hoe kan jy in jou eie lewe help om hulle te beskerm? Die toekoms van elke liewe waterdroppel hang af van jou antwoord. Dink 'n bietjie daaroor. Dankie dat jy saam op hierdie reis was.